van die leierspan hier by Kruisig Kerk, soos Wynie gesê het, is my vroukie is die hoogswanger vrou Rodie. Sy is by die kinderkerk vanoggend, sy dra ons tweeling, Caleb en Esra, en ons sien uit om hulle aan die einde van die maand in die wêreld te verwelkom. So ek geniet nog my laaste maand van goeie slaap, en dis my groot voorreg om vandag die woord te bring. Ek het nie self baie om te sê wat van waar is nie, maar ek glo dat deur God se woord gaan ons vandag gaan God met ons praat. Ons lees in 2 Timoteus 3 vers 16: All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction and for training in righteousness. So ek sal gaan vir ons gou bid, en ek wil reg vir jou vra om vandag jou hart oop te maak en ontvanklik te wees vir die Heilige Gees wat deur die woord in jou kan werk. Ja, Vader, ek bid dat U dat die woord vanoggend sal uitgaan om te bereik waarvoor U dit uitgestuur het, en dat harte sal ontvanklik wees vir U, en dat U deur die Heilige Gees 'n mooi werk sal doen in mense se lewens. Alright. So ons as 'n kerk is besig om in 'n reeks van die bergpredikasie. So ons is nou al redelik diep in. En ons het aan die begin geleer, het Waldo vir ons vertel van wat dit beteken om geseën te wees. Dit was half die inleiding geweest. Ons gaan toe so 'n bietjie dieper in, en ek is besig om, ek gaan vandag kyk na, of laasweek het Waldo gekyk na, eintlik hoe die Ou Testamentiese wet so 'n bietjie kort geskiet het, en dan wat vandag gebeur is, Jesus gaan verder en hy gee vir ons voorbeelde van hoe die nuwe gebod gekom het om die ou gebod te vervul en tot sy volheid en reg te bring. So Hierdie nuwe manier van lewe wat Jesus vir ons van vertel is, John Mark Comer, 'n Amerikaanse prediker, het gesê, hierdie bergrede van God is, dit is Jesus' manifesto for a whole new way of being human. En en ons het vinnig gesien dat dit baie radikaal anders is as wat die wêreld gewoond is. En laasweek het Waldo afgesluit met Matteus 15 vers 17 tot 20, en hierso in vers 20 sluit Jesus af met nogal half hierdie uitdagende stelling, en hy sê: For I tell you, unless your righteousness exceeds that of the scribes and the Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. En ek is seker hierdie het 'n paar mense bang gemaak, want in daai tyd was die Fariseërs en die skrifgeleerders, hulle was die voorbeeld van wat dit beteken om 'n gelowige te wees. Hulle was 'n groep mense wat al die wette onderhou het, al 613 van die wette, en hulle, en mense het na hulle opgekyk, na wat het beteken om 'n gelowige te wees. En met hierdie stelling sê Jesus eintlik dat dit wat julle sien in die Fariseërs en skrifgeleerders is eintlik die minimum. Dit is die begin. En hy gaan dan aan om te verduidelik hoekom die Fariseërs en skrifgeleerders dit daar kan mis. Hy sê, want hierdie wat hulle uitleef, is nie noodwendig wat waar is in hulle hart nie. Hulle dade is nie noodwendige refleksie van die oortuiging wat hulle in hulle hart het nie. Australiaanse skrywer Mark Sayers, hy het in sy boek geskryf, en hy noem hierdie geval 'n dooie orthodoxie, 'n dooie manier van glo, en hy definieer dit so: When true biblical faith is affirmed with our words and thoughts, but the heart remains stagnant and unchanged. Doctrine is biblical, but the spiritual life of the church or the believer is dead. Jy doen al hierdie goeters, jy doen jou eie idee van wat dit is om 'n gelowige te wees, is 'n klomp checklysies, maar dit is nie noodwendig 'n ware uitwerking van waartoe God ons geroep het nie. So ja, en wat Jesus vir ons hierdeur wil leer, ons vandag in gaan, is dat hierdie verhouding waartoe Jesus ons uitnooi, is meer as net 'n paar tipboksies. Dit is 'n uitnodiging na 'n heeltemal 'n lewende verhouding met God, wat van binne af buitentoe werk, nie van buite af binnekant nie. Dit is, Jesus wil vir ons help om nie net die simptome te behandel nie. Hy wil teruggaan na die wortel toe en van dit ontslaa raak, sodat daar nie meer die simptome is nie. Jeremia 31 vers 31 sê: For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord.
I will put my law within them, and I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. Romeinen 8. There is therefore no condemnation for those who are in Christ, for the law of the Spirit of life has set you free in Christ Jesus from the law of sin and death. For God has done what the law weakened by the flesh could not do, by sending his own Son in the likeness of sinful flesh and for sin. He condemned sin in flesh in order that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us, who walk not according to the flesh, but according to the Spirit. So wat Jeremia en Paulus vir ons hierdie wil sê, is dat vir jou om die wet te vervul, wil God een nieuwe werk in jou hart doen, en as gevolg van hierdie nieuwe werk, gaan jou dade anders te wees. Jy gaan anders te leven leef. Ek denk so my aan, ons het vrijdag ons by Kobus en Nadine, ek weet nie, waar is hulle? Iwers. Daar is hulle. En Kobus het so vertel van een vriend wat hy een paar jaar laas gesien het, en hy het sommer nou, die eerste keer wat hy om te wees sien, het hy vertel van hoe hierdie persoon anders te is. En hy het van gevra, hoor, het jy tot bekering gekom? En hy, waarop jy ou gesê het, jy het. En dit is waarvan ons hier so praat. Daar so is een helemaal een nieuwe lewe, wat jy nie anders te kan as om anders te lewe nie. Een nieuwe hart. Jesus sê, hy gaan nou ou hart uithaal van klip, en hy gaan vir ons een nieuwe lewe na hart gee. So die volgende deel van die bergpredikasie, waar hy gaan kyk, gaan kyk Jesus na 6 aspekte van waar hierdie Ou Testament so bietjie nie kort geskiet het nie, maar waar mense dit verkeerd geïnterpreteer het of die geestelike aspek van die wet gemis het. So natuurlik het Waldo vanoggend vir my die moeilikste deel gegee van die 6. Ek praat vandag oor oor moord en egbreek. So ek hoop julle is reg. Is nog nie te laat om 'n dak te maak. So ja, kom ons kyk, as jy jou Bybel hier so het, Matteus 5 vers 21 is waar jy wil wees. En die eerste wet waarna ons kyk is in vers 21. You have heard that it was said to those of old, ek lees uit die ESV, en jy kan volg wat se vertaling jy ook al by jou het. You shall not murder. And whoever murders will be liable to judgment. Okay. So die eerste deel, vir die wat julle 10 gebooie ken, is nummer 6 van die 10 gebooie. Jy sal nie moord pleeg nie. En die tweede deel, verwys na 'n teks in Deuteronomium, wat sê, wat gebeur as iemand moord pleeg? Dan sal hulle voor 'n regter verskyn, en hulle sal veroordeel word. En so op face value kan hierdie dalk vir jou maklik klink. Ek hoop dat soos ons almal is, kon die meeste van julle dit reg kry hierdie week. Dat jy nie moord gepleeg nie. Magnus, het jy gesukkel? Jou vrou. Hier, ons moet iets vir die inwerk van jy mag nie vinger wys nie. En die probleem met hierdie geregtigheid van die skrifgeleerders en die fariseers, is dat dit is 'n oppervlakkige vlak van regverdigheid, wat gaan oor jou optrede, maar dit is nie 'n refleksie van wat in jou hart aangaan nie. Jy kan dink, ek het nie iemand doodgemaak hierdie week nie, so ek is okay en ek is regverdig voor die Here. Maar Jesus stop nie daar nie. En vers 22, but I say to you that everyone who is angry with his brother will be liable to judgment. Nou raak bietjie meer persoonlik. So jy sê nie dat die fisiese daad van om iemand dood te maak gaan lei dat jy veroordeel word nie, maar hy bring dit baie terug en hy sê hy vat al die pad terug dat en hy sê dat dit begin by 'n emosie van woede wat jy in jou hart opkrop. So net om onderskeid te maak, om kwaad te word vir iemand, is nie self 'n sonde nie. God roep ons nie na 'n hippie manier van bestaan, wat alles is okay, en niks mag jy ontstel nie. Soos Bob Marley sal sê, don't worry about a thing, because every little thing is going to be alright. Om emosie van sonde te ervaar is normaal. Emosie wat opkom in jou hart,
Dalk was jy, het jy een verhooging gemis by die werk, dalk het iemand een lelike sarcastische commentaar gemaakt, en het is normaal om die afhankelijke emosie te hê, maar het is wanneer die emosie begin wortel skiet in jou hart, en jy begin het opkrop, en jy begin daaroor nadink, en dit is dit wanneer dit een sonde word. Jy kan jou emosies beïnvloed, maar jy kan het nie beheer nie. So as ek sê, jy kan het beïnvloed, ek weet, as ek nie goed aan myself kyk nie, ek het paar laat aan in een rij by die werk, en ek spandeer nie tyd in die woord nie, is ek nie een baie aangename persoon om by te wees nie, en vra dit vir Rudy. So ek kan het beïnvloed hoe ek na myself kyk, maar ek kan nie dit beheer nie, die onmiddellike emosie wat ek ervaar van woede. Efesiërs 4 vers 27 sê, be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger and give no opportunity to the devil. So hy sê, dit is, be angry, dit is okay om daai emosie te ervaar, maar moenie sonde nie, moenie laat dit opkrop nie. En die Griekse vertaling vertaal hierdie Matteus tekst spesifiek so, asof dit een woede is wat opkrop. Dit is dit is of amper een irritatie, of dit is iets wat jy in jou hart opkrop, dit is iets wat vir 'n langer termijn aanhou. Ja. So, Jesus stop nie net by die emosie nie, hy gaan bietjie verder en hy sê, ons lees aan in dieselfde vers, whoever insults his brother will be liable to the council, and whoever says you fool will be liable to the hell of fire. Sien julle die fases hiervan, van woede. Dit is amper asof Jesus hy diagnoseer het en hy ontleed het. So afhankelijk weet was, jy mag nie moord pleeg nie, Jesus vat het al die pad terug en het lyk asof hy so stap vir stap al vir emosies van die een wat het afhankelijk net emosie was, dit was dalk onskuldig, iemand het vir jou iets slegs gedoen en dan begin jy daaroor nadink, stap 2, begin so 'n bietjie opkrop in jou hart, jy begin sien hoe hierdie persoon sleg is, en jy is goed, en jy begin al die persoon se slegte eienskappe aan nadink, en dan jy dink na daaroor, jy dink na oor hoe jy ingedoen was, en jy is 'n slagoffer, dan daarins groei dit so in 'n afbreking van die persoon, hoe jy jouself beter sien as hierdie persoon, soos hulle hier gesê het, jy het hom genoem jou voel, en vierens gaan het uit ook na emotionele afbreking van die persoon se karakter, hoe jy jouself sien as beter as die ander persoon. En dan nummer 5, en ek hoop ons almal kan daar gestop, maar nummer 5 vloei dan in geweld, en denk dit is ongelukkig is dit die realiteit van ons land, is dat baie, ons het vooral in die laaste ruk in die nuus, was daar gevalle gewees van haatmoord. Jy haat die persoon soveel so dat jy die persoon wil doodmaak. Of geweld, ongelukkig ook in ons land is baie keer geweld in vrouwens. So sien julle hierdie vakke, en Jesus roep ons hier uit, in hierdie tekst, roep hy ons na vlak, hy sê, stop dit by vlak 1. Hierdie ding is een bose kringloop. Moenie na vlak 2 toe gaan nie. Sodra jy daai emosie ervaar, sorteer dit uit. So, hoe stop ons hierdie bose kringloop? Hierdie bose kringloop van, hoe stop ek dit by vlak 1? En ek is bly hulle het gevra, want Jesus het 'n baie goeie praktiese antwoorde. Hy verduidelik het in vers 23 deur 'n scenario te skep. Kom, ek lees vir julle. So if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift before the altar and go. First be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. So net vir die wat min of meer 'n idee het van, ek denk, baie mense wat hierdie preek gehoor het, kon dadelik of hierdie prakties insien. So die see van Galilea is soort van bietjie meer noord in Israel, en dan is die altaar, by die enigste tempel, is so 140 kilometer suidwes van die see van Galilea. En Jesus gee hierdie bergpredikasie by die see van Galilea, en so enig iemand wat daar was en hierdie gehoor het gesê, het besef dat om hierdie te doen wat Jesus ons te roep is, jy moet van die see van Galilea 140 kilometer suid gaan, jy besef jy het al gestreveling met jou bierman,
En dan moet jy jou bokkie net daar los. Hulle was nie die geldcurrency gewees nie, was nie EFT nie. Jy los jy bokkie daar, gaan weer 140 km terug na die See van Galilea toe, maak dit reg, gaan dan weer terug om jou offer te gee. So hierdie was totaal so 560 km trip, en ek weet ons het 'n paar trail runners hierso, maar wat dit dalk sou kon oorleef, maar vir die meeste van ons is dit eintlik maar onmoontlik. En Jesus sê juist hierdie punt om vir die mense die erns van die saak te wys. Hoe net die erns om daai sodra daar ietsie is onmiddellik op te los. En dan gaan hy aan. Of dinge daar sê net oor die erns van die saak om hierdie op te los. En ek as hierdie dag vandag met jou resoneer, wil ek jou ook uitdaag om as daar dalk hierdie week 'n ongemaklike koffie is wat jy moet opsit saam met iemand wat jy vir langerik nie meer gepraat het nie. Doen dit. Dit is wat Jesus vir ons hierso wil uitwys. Neem hierdie ernstig op. Moet dit nie minag nie. Want daai het so 'n verwoestende uitwerking op jou en het 'n verwoestende uitwerking op die mense rondom jou. En dan tweedens, die vergelyking met die altaar. En hierso is dit so mooi hoe Jesus net die verbinding bring tussen die verhouding wat ons met God het, kan nie geskei word van ons verhouding met ons broers of susters nie. As jy nie op 'n goeie plek is met jou broer of suster nie, sorteer dit uit, want dit het 'n direkte impak op hoe jy op jou verhouding met die Here. Ek sê nie dit is as jy dalk ver voel in jou verhouding met die Here, dit kan 'n rol speel, en ek sê dit is die rol, dit is nie, maar dit kan 'n rol speel. In 1 Petrus skryf Petrus, hy sê, mans, hanteer julle vrouens soos jy moet, sodat jou gebede nie beïnvloed word nie. So jou verhouding met God is onafskeidbaar van jou verhouding met jou broer of suster. So hoe ek vir Rodi hanteer, het 'n impak op my verhouding met die Here. Okay. In vers 25, come to terms quickly with your accuser, while you are going with him to court. Let your accuser hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you put in prison. Truly I say to you, you will never get out until you have paid the last penny. So hierso is Jesus se tweede scenario wat afspeel. Jy is saam met iemand, of jy is op pad na die hof toe, daar was 'n verskil gewees, in hierdie geval lyk dit soos geld, en hoe dit in daai tyd gewerk het was, as jy in 'n dispuut is oor geld, en jy gaan hof toe, en jy word skuldig bevind, dan moet jy tronk toe gaan, totdat jy of jou familie die volle skuld betaal het, kan jy eers uitkom. En Jesus sê hierso, doen dit so gou as moontlik. Nog op pad na die hof toe. Sorteer daai uit, so gou as moontlik. En dalk is dit weer net ek, maar ek het al gesien dat as ek hierdie emosies van as ek kwaad is vir iemand ervaar en ek laat dit opkrop, dan gaan sien ek hoe hierdie fases afspeel in my eie lewe en stap in die Here. So het dalk 1 uit 10 uit verdwyn het, maar moenie dit minag nie. Neem dit ernstig op en gaan sorteer dit so gou as moontlik uit. Right. Is julle nog met my? Thanks. Een is wakker. Okay, ons gaan nou na die meer persoonlike deel toe, die tweede wet, is die vers 27. You have heard that it was said, you shall not commit adultery. So weer van die wat die 10 gebooie ken, ons is nou by die 7de gebod, van die 10 gebooie, en soortgelyk aan nommer 6, jy mag nie moord pleeg nie, kan ons ook maklik dink, ek hoop, dink dat hierdie is iets wat ek kan doen hierdie week. Ek om nie egspreek te pleeg nie. En weer of net die oppervlakkige vlak van regverdigheid voor die Here, hoe die fariseërs en skrifgeleerders dink, is dat solank ek nie dit doen nie, is ek okay. Maar soos as Jesus ken, vat hy dit baie verder terug. En hy gaan soek juist, wat gaan aan in jou hart? Want God is agter jou hart aan. So, vers 28.
But I say that you, I say to you that everyone who looks at a woman with lustful intent has already committed adultery with her in his heart. Vir van ons mag hierdie dalk soos 'n onmoontlike idee klink. Dalk skryf jy nou Jesus af en dink dit is irrelevant. Jesus het nie in hierdie jare geleef waarin ons lewe nie. Ons kan nie media oopmaak sonder om blootgestel te wees daaraan nie. Of jy kan weer aan die ander kant val en dink, of net die swaar skuldige gevoeling van hierdie wat hierdie op jou bring ervaar. En ek dink in al daai gevalle mis ons die God se hart daar agter. So net om dit duidelik te maak, so God sê nie hier dat jy nie skoonheid mag waardeer nie. In Genesis 1 word geskryf, God het alles gesien wat hy gemaak het en hy gesê dit was goed. So jy mag God se mooi skepping waardeer. Hy praat ook nie van die oombliklike versoeking van om 'n mooi persoon te sien nie. En weer soos daai woede, is dit normaal om daai oomblike versoeking te ervaar. Martin Luther het geskryf, I cannot prevent a bird from flying over my head, but I can certainly prevent it from building a nest in your hair. So jy kan jou versoekinge beïnvloed, maar jy kan nie beheer nie. Jy kan as jy jy kan beïnvloed deur die flieks wat jy kyk, jy kan dit beïnvloed deur die sosiale media platforms waar jy op is of die sekere mense wat jy volg, maar jy kan nie daai oomblik van versoeking beheer nie. So waarna verwys Jesus dan hier? En hy praat van wanneer 'n man of 'n na vrou kyk of 'n vrou na man doelbewus met seksuele begeertes vir die persoon. So dit is nie net die eerste kyk van temptasie nie, dit is die tweede kyk. Vir derde kyk, dis die prentjie in jou kop afspeel van dit wat jy gesien het. Of dalk nog erger reageer op hierdie, of dit wat jy gesien het. So soortgelyk aan moord, is hierdie net 'n onmiddellike, onbeplande gebeurtenis nie. God vat dit al die pad terug na 'n gedagte, wat jy in jou hart ervaar. En hy sê weer vir ons, so hanteer daai gedagte terwyl hy nog klein is. So, hoe stop ons hierdie sondige begeertes van my? En in vers 29 gaan Jesus aan met baie praktiese raad. If your right eye causes you to sin, tear it out and throw it away. For it is better for you to lose one eye, one of your members, than your whole body to be thrown into hell. And if your right eye causes you to sin, cut it off and throw it away. For it's better for you to lose one of your members than your whole body to go into hell. So ek is van die dokters gevra om ons dalk na die tyd te help met mense wat dalk hiermee sukkel en wat 'n ledemaat moet afgesit word. So net soos die vergelyking wat Jesus gemaak het van die altaar, weer een sê hy, wys hy hierdie extreme voorbeeld van net om ons te wys hoe ernstig ons hierdie moet opneem. Jesus bedoel dit nie letterlik nie. Daar was van die vroeë kerkvaders wat hierdie letterlik opgevat het en wat sonder 'n hand hemel toe is. Maar sy punt wat hy wil maak is doen wat ook al jy moet om seksuele sonde te vermy. Ek het een prediker gehoor wat gesê het as Jesus regtig wou gehad het ons moet 'n ledemaat afsit vir die tipe sonde, dan moes hy iets anders afgesit het. So, ja, de delete daai van die video. So, maak oorlog teen jou sonde. Doen wat jy moet om hierdie te vermy. Van ons mag het ook vandag beteken om daai sosiale media app te delete. En vir van ons mag het ook wees
om hierdie week een koffie op te sit saam met 'n vriend en te vra om regtig hierdie pad saam met jou te stap. Maar doen wat jy moet om hierdie te vermy. En ek dink die erns van die saak is dat hierdie woede en selfs en hierdie begeertlikheid is die sondes wat ons kan wat jy voel, jy kan nog dalk so 'n bietjie beheer, niemand hoef daarvan te weet nie. Wilde het so ruk terug hierdie vergelyking gemaak, dit is soos 'n leeu welpie, wat jy nog aan die begin voel jy kan dit hanteer, maar daai leeu welpie raak groot, en terwyl raak ontslaa daarvan, terwyl het nog klein is. So net my afsluiting, en wat leer ons hieruit, en hoe reageer ons op hierdie, en ek, wat is een moeilike woord om oor te raam, maar ek hoop regtig dat julle vandag net Godse hart achter hierdie gesien het, en dat hy wil ons regtig vry maak van die las van sonde. Daai dele wat jy dink jy kan wegsteek, is God weet van dit, en selfs dit wil hy jou vry maak van. Ek lees weer hierdie Jeremia 31, wat so mooi sê, dat hierdie nuwe testament, of hierdie nuwe gebod verduidelik. For this is a covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts. And I will be their God, and they shall be my people. So, hierdie nuwe gebod wat God vir ons gee, hy gee vir ons die geskenk van sy Heilige Gees. Die Ou Testament was hierdie wette gewees, wat ons kon sê, waar ons kort skiet, maar die Nuwe Testament is dit hierdie pa wat ons help op hierdie pad, om regtig om vry te lewe van die las van sonde. Die effek wat so nommer 2 is, maak oorlog teen hierdie sonde, terwyl dit nog net 'n gedagte is. Die effek van sonde in ons lewens is, dit bring skeiding tussen ons en ons verhouding met die Here. Dink daaraan, vir Adam en Eva was, toe hulle van die appel geëet het, het hulle onmiddellik weggekruip, hulle het hulle bedek, hulle was skaam geweest. En dit is wat sonde ook in ons eie lewe doen, is ons sit 'n masker op, ons hou mense so op 'n afstand, want ons is bang dat hulle al ons ware self sien. God wil ons vrymaak van die las van die sonde, sy juk is lig. En ek wil jou graag van hierdie op hierdie uitdaag. En as ek vandag dalk iets gesê het wat met jou resoneer, of dit is ook selfs iets waarmee jy sukkel, wil ek uitdaag om regtig hierdie week tyd te spandeer in God se woord. En dalk is dit 'n sonde wat jy moet bely en vra dat sy Heilige Gees 'n vernuwende krag sal bring in jou lewe en herstel sal bring in daai areas. En vir van ons mag dit ook wees om met iemand te gaan praat oor, dalk jy huisgroepleier, dalk 'n vriend, en vir jou vra om regtig hierdie pad saam met jou te stap. En ek sê dit af met net hierdie mooi tekst in Matteus 11 vers 28. Come to me, all who are heavy laden, I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Dit is die lewe waarna Jesus ons uitroep. Sy juk is lig. Kom sit hierdie swaar juk wat jy self dra, by God se voete neer. Kom ons afsluit met 'n gebed. Dankie Vader, net vir die geskenk van die Heilige Gees, Here, wat jy vir ons gegee het. Ja, voordat ons nie hierdie struikelinge waarmee ons sukkel, hoef self te dra, Here. Maar U help ons, Here, is ons toe om hier van ons laat raak. En Vader, ek weet dalk is al vandag mense wat nog nie hulle vertroue in U gesit vir hierdie. Ek weet dat hulle ook vandag so sal doen, Here. En dat daar uit hierdie teks uit, dat daar so 'n mooi bevryding sal kom van wat U bedoel het hierdeur. Bid dit in Jesus' naam. Amen. Amen. Dankie julle. Ons is nog 'n koffie. Geniet dit. Dankie Erik.